Goeiemôre liewe vriende, baie welkom by vanoggend se boodskap en erediens en mag die Here regtig waar jou seën as ons saam die woord oopmaak en deur sy gees geïnspireer word en die gees ons gedagtes en ons hart en ons verstand oopsluit vir die wonder van sy waarheid. Kom ons sluit vir 'n oomblik ons oë en dan vra ons dat die Here so met ons sal wees. Vader in die hemel, Jesus Christus, Heilige Gees, aan U kom toe al die eer, die lof, al die mag in hemel en op aarde. U is ons koning, U is ons Here, U is ons heerser. Here, U is die outeur van ons lewe. En ek bid dat U vandag deur die Gees ook hierdie lewensverhaal vir ons duidelik sal maak, dat U sin sal maak uit 'n wêreld wat soms vir ons so duister en troebel is. Ons wil vandag ons ore spits en ons harte oopmaak vir U waarheid in ons lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil vanoggend vir jou vra om solank julle Bybels oop te maak by Matteus hoofstuk 11. Ons het die laaste paar Sondae is ons besig om hier in die Matteus Evangelie veral rondom ons roeping stil te staan. En dit kom hier van hoofstuk 9 af, waar Jesus praat oor sy eie bediening, sy eie roeping, en dan die 12 disippels ook uitstuur met dieselfde roeping, wat dan ook deurvoer tot by ons vandag. En dit plaas sekere dinge in ons samelewing, in ons lewens, in perspektief. Ek het in die week toe ek besig was om hierdie teksgedeelte te lees in hoofstuk 11, wat 'n bekende gedeelte is, het ek so half in my hart geworstel of ek dit hoegenaamd vanoggend met julle moet deel. Dit het op 'n manier net nie met my hart gepraat nie en ek kon nie agter en in die teks kom nie of die teks het nie deurgedring tot my eie hart nie. En toe ek gister hierdie teks weer 'n keer vat en vra dat die Here dit sal oopsluit en dit is sy belofte dat sy woord nie leeg sal terugkeer nie, nê? Dat sy woord lewendig is, dat sy woord waar is en dat dit 'n verskil maak, 'n impak maak op ons eie harte. Toe ek hierdie gebed bid en weer tyd spandeer met die woord van die Here, het die Here dit ook oopgemaak. En het ek verlig, verbaas, maar eintlik, as ek eerlik moet wees, het ek eintlik verleë gestaan oor my aanvanklike reaksie en gevoel rondom hierdie teksgedeelte. En het ek besef dat ons so maklik in hierdie struik trap, want ek en jy is kinders van ons tyd. Ons is gebore in hierdie wêreld. Hierdie wêreld waarin ons leef, vorm ons, druk ons in 'n bepaalde manier van dink en doen en kyk en interpreteer. Maar dit is ook die rede hoekom ons, ek en jy, dikwels so sukkel met die realiteite van die lewe. Ek dink nie dat dit vreemde nuus is vir jou as ek vanoggend sê, maar in die laaste paar weke en maande het die depressie voorvalle geweldig toegeneem. Mense kom op plekke in hulle lewe waar hulle voel, maar ek is in 'n doodloopstraat. Ek word vasgedruk en vasgekeer. Ek kan nie hieruit uitbreek nie. Hierdie virus, hierdie inperkings, hierdie nuwe normaal, soos wat almal van praat, dit is nie vir my gemaak nie. Ek is nie vir dit gemaak nie. Ek pas nie hier in nie. Ek weet nie hoe om reg op te tree nie. En daar is so baie opinies. Daar is soveel kampe. Dra maskers. Moenie 'n masker dra nie. Dink aan jouself. Dink aan ander. Hou sosiale afstand. Nee, moenie sosiale afstand hou nie. Beskerm jou teen die virus, nee, stel jouself bloot aan die virus om hierdie kudde
immuniteit op te bouwen. Soveel uiteenlopende opinies en ernst ertussen dit, sit ons vastgevang. En als ons eerlijk is met mekaar, is niet een van die kampen al ooit in zo'n situatie geweest nie. Hulle bekyk en hulle benader ons omstandighede vanuit hulle seker wees van dis hoe dit is en dis hoe dit moet wees. Ek wil jou nooi, kom ons lees hierdie verhaal en as ons dit net as een verhaal sien, dan is dit die eerste plek waar ons vasthak, is eindelijk een gelykenis wat die Here Jesus met sy disciples en met die volgelinge deel. Waar hy sê maar ons as mense tree baie keer op een bepaalde manier op en dit weerspieël iets van wat ons drijf. Ek het hierdie story eindelijk al so baie keer vertel in vriendskappe of in geselskap en tussen vrienden en ek het dit ook al waarschijnlijk in een preek of wat gedeel, maar ek is nie seker of ons dit al oor die internet gedoen het nie. Maar daar is hier die verhaal wat vertel word van Rooikappie en die drie varkies. Rooikappie wat gaan thee drink het by die varkies. En nou ken ons mos die drie varkies se verhaal van die wolf wat kom en dan blaas hy die eerste huisie en die tweede huisie en die derde huisie blaas hy plat. En elke keer dan hardloop Rooikappie en die drie varkies na die volgende huisie toe. En daar by die laaste varkies se huisie, die kliphuisie, steenhuisie, waar wolf deur die skoorsteen kom trek vir 'n Rooikappie vas en hy is net gereed om haar op te eet. Dan draai sy na hom toe en sê, wolf, gaan weg man, ek is nie eers in hierdie story nie. En ek dink baie keer is dit precies hoe ek en jy voel. Mense kom met voorskrifte en hoe ons moet wees en hoe ons moet optree en dan wens ek so, ek kan vir hulle sê, ach, gaan weg man, ek is nie eers in hierdie story nie. Jesus vertel een gelykenis van kinders op die markplein en een story. Julle weet mos hoe is klein kinderkies. Ons speel cowboys en kroeks, polisies en skirke. Ons speel dokter, dokter, huis, huis, school, school. En dan hang dit altyd af van wie is die regisseur. Wie het nou besluit ons speel vandag trou, trou, en nie begrafnis, begrafnis nie. En dan so baie keer wil ons sê, maar hy, ek is nie in jou story nie, of ek wou nie nou daai rol gehad het nie, ek wou iemand anderster gespeel het. Dit klink vir my precies soos dit wat Jesus vir ons hier beskryf. Matteus 11 vanaf vers 16. Waarmee moet ek hierdie geslag vergelyk? Hulle is net soos kinders wat op die markpleine vir mekaar sit en roep. Hier kom die speelietjie, nee, hulle is op die markplein en nou roep hulle vir mekaar. Hulle sê vir mekaar hoe hulle moet optree, hoe hulle moet speel. Ons het vir julle op die fluit gespeel en julle het nie gedans nie. Ons het 'n treurlied gesing en julle het nie gehuil nie. Die een kant speel hulle trou, trou, maar julle dans nie saam van vreugde en blydskap nie. Aan die ander kant speel hulle treurlied, hulle speel begrafnis, begrafnis, maar die kinders huil nie saam met hulle nie. Dit is die gelykenis, die verhaal. En dan kom Jesus en hy begin die verhaal uit te lê, oop te breek, vir hulle wat dit aanhoor. En hy vergelyk dit in die volgende paar verse met hoe die samelewing teenoor Johannes gereageer het en hoe hulle teenoor Jesus self gereageer het. Johannes het gekom en nie geëet of gedrink nie. En hulle sê, hy is van die duiwel besete. Aan die ander kant dan weer, die seun van die mens het gekom en hy het geëet en hy het gedrink en hulle sê, kyk daar, 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars
en sondaars. Hoor julle hoe hierdie verhaal maar net weer een keer herhaal word? Die een groep sê, wees so, moet nie eet nie, moet nie drink nie. En die ander groep sê, nee, jy moet eet en jy moet drink. Maar as jy nie eet en drink nie, dan sê jy van duivels besete. As jy eet en drink, dan sê jy een vraat en een wijnsuiper en een vriend van tollenaars en sondaars. En hier kom die perspektief van ons Here Jesus, waar hy sê, maar God tree met wysheid op, en sy werke bewys dit. Wysheid is nie om te weet, nou, dit is die waarheid, die klinkklare waarheid, en niks anders in die waarheid nie, en in alle omstandighede, maak die saak, wat gebeur nie, dis hoe jy moet optree. Nee, Godse waarheid is een waarheid rondom mense, waar God uitreik na hulle. Godse waarheid wat vast is, is hy is lief vir my en vir jou. En God sal alles in sy vermoë doen, sodat ek en jy hier die onvoorwaardelike liefde van God, wat hy in werking daad bewys het, toe Jesus Christus sy seun gestuur is aan die kruis gesterf het. Daar is die wysheid. Daar is het bewys. Daar kom het uit in dit wat Jesus Christus gedoen het. As Johannes die doper nie eet nie en nie drink nie, dan is het so dat hy die evangelie boodskap kan oordra aan mense, sodat hulle hom kan hoor, sodat hulle kan sien en kan hoor hoe God oor hulle voel. As Jesus Christus eet en as hy saam met die tollenaars en die sondaars iets drink, dan is dit so dat hulle kan hoor, dat hy selfde basiese evangelie waarheid van Godse onvoorwaardelike liefde. Het is baie makkelijk om te sê, ek weet, ek verstaan hoe die wereld werk. Ek is 100% seker hoe dit werk en ek sal so optree, maak die saak wat nie. En jy, as jy wys is, meneer, mevrou, dan sal jy ook so doen. En ons verwag dit van mekaar. Maar ons perspektiewe en ons ervarings en ons belewenisse en dit wat die wêreld en die lewe al aan my en jou gedoen het, verskil so baie. Hierdie gelykenis kan een groep kinders wees wat op die markplein speel. En die een groepie wil hierdie game speel, nee, die trou een, maar die ander groepie wil nie. Die een is gemakkelijk in die rol waarin hy is, en die ander een is nie gemakkelijk nie. Hierdie verhaal kan ook so interpreteer word, dat die een groep kinders wil trou speel, en die ander groep dink dis tyd vir begrafnis, en die een sê vir die ander een, hey, ek is nie in jou story nie. Ek wil nie in jou story wees nie. Maar, wat Jesus kom openbaar is, hy sê, as jy dan nie in hierdie story is, of daai story, hy sê, wie se story is jy in? Wie is die regisseur van jou lewe? Want dit gaan bepaal of die lewe sin maak of nie. Hy is hier besig om die roepingsverhaal, daai roepingsgeleentheid eintlik verder uit te brei en te sê, maar ander mense gaan na jou lewe kyk, ander mense gaan na jou situasie kyk en hulle gaan dink, jy sit die pot mis. Maar die verhaal, die narratief wat jy in gedagte moet hou, waarby jy moet bly, die skrip wat jy moet volg, is die feit dat God jou roep. Jy is 'n geroepene. Die karakter wat jy ontvang het, is geroepene van God. Geliefde kind, wat hy roep om die evangelie uit te dra. Net soos wat Johannes dit gedoen het. Net soos wat Jesus dit gedoen het. En dit met werke bevestig het. Hierdie verhaal speel af op die markplein. Daar waar geld gemaak word, en daar waar
die lewe besleg word. Maar die markplein was nie net die plek van handel gewees nie. Dit was ook baie keer die plek waar reg en geregtigheid geskied het. Die regsbank was ook daar. En hoe makkelijk gebeur dit nie, dat ek en jy kyk na iemand anders, hoe hulle optree en wat doen ons? Ons oordeel. Ons speel regter. Ons besluit of hulle reg is of verkeerd is. Johannes, ah, duivels besete. Jesus, nee, vraat en een wijnsuiper. Gelukkig los die Here ons nie net hier nie. Hy vat ons aan die hand en hy lei ons deur die gees en hy kom verduidelik precies hoe hier die verhaal werk en hoe ons in die lewe sin gaan vind en hoe ons gefokus gaan bly. Die uitleg van die verhaal gebeur hier van vers 25 af. Luister mooi. Daardie tyd het Jesus gesê, ek prys U. Hy gaan eintlik in een gebed in. Hy verklaar dat God die heerser is, dat God se narratief, God se verhaal, God se storielyn, die een is wat ek en jy moet volg. Vader, Here van die hemel en die aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. So in die tong en die kies sê die Here, moenie te slim probeer wees nie. Want die slim is, sê die pot ook mis. Want die slim is, maak net soos 'n klomp kinders op die speelgrond. Hulle speel hierdie speelietjie of daardie speelietjie en oordeel mekaar op grond van hulle keuses. Maar die wysheid, die wat insig gekry het, hulle is kinders. Hulle het dit van God ontvang. Ja, Vader, so was U genadige bedoeling. As ek en jy God se narratief verstaan, as ons dit snap, as ons dit in ons hart en in ons gees beleef, dan is dit genade. Dis soos wat ek self hierdie week beleef het. Aanvanklik het ek dit gelees en het dit nie sin gemaak nie. Ek het nie verstaan wat probeer die Here vir ons hier sê nie. Totdat die Gees dit openbaar het, maar dit gaan oor jou roeping. Dit gaan oor wie jou narratief bepaal. As jy dit voor oë hou, ek is 'n geroepene van God. Ek is beelddraer van God. Ek bring die verlossingsboodskap van Jesus Christus, dan maak dit nie saak wat rondom my en jou gebeur nie. Dan neem ek dit nie persoonlik op nie. Ek weeg my eie waarde nie aan ander mense se opinie, want ek weet wie ek is. Ek is 'n geroepene. Die Heer Jesus gaan aan en hy sê, my Vader het alles aan my toe vertrou en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. En ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Hierdie geheimenisse is bedoel vir die kinders van God. Die lewe maak nie sin nie. Hierdie virus maak nie sin nie, die wêreldekonomie maak nie sin nie, die wêreldpandemie maak nie sin nie. Nie met ons logika nie, nie in ons wysheid nie, maar in God se ekonomie, in God se logika, binne in God se narratief, bly ek en jy beelddraer van God. Bly ek en jy geroepene van God. En dan sê die Here Jesus vir my en vir jou, geroepene, wat swaar kry in hierdie vreemde omstandighede, dan sê die Here Jesus vir my en vir jou wat swoeg en sweet om uit te vind en uit te redeneer wat is reg en wat is verkeerd. Hy sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Die Here sê vir jou en vir my, hy, as jy moeg geworstel is, as jy moeg is vir ander mense se stories, om in ander mense se verhale die karakters te speel wat hulle besluit het jy moet speel,
Stop. Kom na my toe. Kom na my toe, want ek sal vir jou rus gee. Neem my juk op julle. Neem my juk op julle en leer by my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. En as die Heer Jesus sê, hierdie las of hierdie juk wat ons moet op ons neem, is lig en sag, en beteken nie, dit het niks gekos nie, dit is niks werd nie. Inteendeel, dit het alles gekos. Dit het al sy toewyding gekos, dit het sy lewe gekos. Dis 'n baie duur juk wat ons neem, maar die een wat het dra is die Heer Jesus self, en daarom is dit vir my en vir jou lig. Ek hoef nie hierdie narratief te skryf nie, hy doen dit vir my en jou. Ek hoef nie te besluit of ek in hierdie verhaal inpas nie, want ek is in hom ingeskryf, ek is met sy bloed gekoop, en die oomblik as ek in hom inskuif, dan vind ek rus. Dan sê ek, ek is gemaak hiervoor. Ek is gemaak hiervoor. Ek en Antoinette het in die week het ons by 'n vriendin gekuier, en een van die gaste by die verjaarsdag, sy het verjaar, en dis hoekom ons daar gekuier, en een van die gaste by die verjaarsdag is 'n akteur, en die persoon dra toe 'n stukkie van een van die karakters in Romeo en Juliet, Shakespeare se bekende Romeo en Juliet voor. Maar dit was wonderlik om te sien hoe hy homself absoluut in hierdie karakter inleef en uitleef. Dis asof hy gemaak is vir die rol. Die oomblik as ek en jy ons eie juk, ons eie geswoeg vat en dit vir die Here gee. Dit afhaal van ons skouers af. Die oomblik as ek en jy besluit en besef, maar wag 'n bietjie, ek is nie in jou storie nie. Jy kan nie bepaal en besluit hoe ek moet leef en hoe ek moet optree nie. Die Here doen, dan kom ek in daai plek van rus en vrede, van totale oorgee, en die Here dra my las. Hierdie omgeeplek van die Here Jesus Christus is ook my en jou roeping. Waarvoor roep hy my? Hy roep my om ander se laste te dra. In David Kelsey se boek Eccentric Existence kom hy eintlik by hierdie punt of hierdie basis waarheid uit, die feit dat ek en jy bestaan. Dat ons is, dat ons leef, beteken ek het waarde. En vreugde, vrede, geluk, verstaan, kom by hierdie feit te aanvaar dat God my outeur is. Die feit dat ek lewe beteken dat ek wel waarde het. En daarom moet ek dit begin raak sien en ek moet dit begin celebrate. Ek moet myself hierin verheug. En dan sê hy in sy boek, daar's drie goed wat ons moet doen. Wanneer ons hierdie vreugde van die lewe wil beleef, wanneer ons die ligtheid, daai sagtheid van Jesus se juk wil beleef, en dit is om verwondering te beoefen. Verwondering in ander mense. Respekteer ander en alles rondom jou. Hoekom? Want dit is daar, en nie net dat dit daar is nie, maar hoe dit is. Die andersheid van mense, respekteer dit. Hoekom? Want hulle is daar en hulle is so soos wat hulle is. En om in hierdie verwondering verder te groei, gee aandag daaraan. Respekteer sien iemand anders te raak, maar dan gee ons aandag aan hulle. Ons begin kyk en ons merk op
Nie net dat jy is nie, maar hoe jy is, dat jy anders is, dat jy uniek is. En dan kom ons by die derde deel van verwondering, ons stel belang, ons is nieuwsgierig. Hoekom is jy so? Wat het in jou leven gebeur? Vertel my jou story, vertel my waar jy vandaan kom, wat laat jou hart klop? Wat sit 'n glimlach op jou gezicht? Wat doen jy en wat is vir jou lekker om te doen? Respekteer ander, sien hulle andersheid raak en wees nieuwsgierig oor hoekom hulle is soos wat hulle is. Ons moet hier die verwondering oor mense, moet ons aanhou oefen. Die tweede ding is dan om eintlik die genot van hierdie andersheid ook te beoefen, die lekker kry, jou verlustig in die feit dat mense anders is. En dit begin by die plek van 'n besluit om bly te wees. Leer om gelukkig te wees. Dit is immers 'n wilsbesluit. Natuurlik kom dit met insig. As ek en jy besef dat die Here ons uniek maak, en dan wys ek vingers na myself. Ek moet besef ek is uniek, want God het my so gemaak om in hierdie unieke rol in te pas in die verhaal wat hy geskryf het. Dan maak ek 'n wilsbesluit dat ek gelukkig sal wees ook in hierdie rol, want God het my met die hand uitgekies. As ek dit begin besef, die volgende plek van om my uniekheid te kan geniet, is eintlik nie om te besef, maar wag, ek moet jou kans gee om jouself te wees, die ander persoon. Hoor gou mooi, dit vra dat ek nie haastig sal wees met ander mense nie, dat ek geduldig sal wees met ander mense. Ek sal geduldig wees met jou tyd gee, vir jou ruimte gee, selfs dit ook baie keer vir jou skep, sodat jy kan wees. Ek sal nie ongeduldig wees as jy nie by my prentjie van wie en hoe jy moet wees inpas nie. Die oomblik as ek ongeduldig raak met mense rondom my, wat nie inpas in die prentjie nie, wat anderster is as aan my prentjie, dan is ek eintlik besig om my eie geluk ook te steel. Om te sê, wag 'n bietjie, jy moet eerder optree soos wat iemand anderster sê, jy moet optree, terwyl God die auteur van ons verhaal is. In die laaste deel van om regtig waar hierdie andersheid en mens wees, jouself in te verheug en te verlustig, gaan oor die feit dat ons moet leer om lief te hê, lief te wees vir ander mense. Kelsey se definisie van lief wees of van liefde is om met dank te herken. Ek sien jou. Ek sien jou andersheid. Ek sien jou uniekheid en ek is dankbaar daarvoor. Ek het altyd, as ek so met tieners praat, dan sal ek vir hulle op 'n punt sê, man, draai gou na die persoon langs jou toe en kyk hom in die oë en sê, ek is so bly, ek is so dankbaar, ek lyk nie soos jy nie. Of ek sal vir die seun sê, hi, sê vir liewe Jesus, dankie dat jy 'n seentjie is. Of vir die meisies, sê vir die Here dankie dat jy 'n dogtertjie is. Vier en wees dankbaar en hê jou uniekheid lief. En as ons nou hierdie twee goed oefen, jou verwondering oefen en jou verlustiging, jou delight in ander mense en jou eie uniekheid, dan is daar 'n derde been waarop hierdie geluk dan staan en dit is byt vas. Oefen volharding. Oefen om, hoor mooi,
loyaal te wees. Loyaal teenoor jou verhoudings. Loyaal in die sin dat jy die welwese, die beswil, die beste van ander mense bly soek en wil hê in hulle. Selfs al maak hulle partykeer dwaase besluite. Doen hulle dom dinge. En waar jy eindelijk kan sê, weet wat, dis jou verdiende loon. Selfs dan bly ek loyaal, soek ek nog steeds die beste vir jou. Selfs ook as hulle broosheid, hulle swakheid, hulle sagte kant, hulle swak kant veroorsaak dat hulle in sekere situasies of plekke beland. Bly ek loyaal, glo ek in hulle unieke plek in hierdie wêreld se narratief waarvan God die outeur is en waarvan ek en jy as kind van God draers van hoop is. Die Here sê, hierdie is nie 'n maklike roeping nie. Dit tap ons, dit maak ons baie keer moeg. Maak jou moeg as jy jou eie storie die hele tyd wil skryf. Dit maak jou ook moeg as jy ander se laste op jou dra. Maar dan sê die Here, kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Ek het betaal hiervoor. Ek sal my sagte juk, daai las wat lig is, dit sal ek op jou skouers sit. Vriende in die Here Jesus Christus, broers, susters in Jesus, in wie se storie speel jy? Wie het jou karakter of jou rol uitgekies? Is dit jouself? Is dit jou ouers? Is dit jou huweliksmaat? Is dit jou omgewing? Is dit jou baas of jou kollegas by die werk? Ek wil vir jou vanoggend sê, sê vir hulle, jy is nie in daai storie nie. Jy speel 'n rol in die outeur van die lewe, die skepper van hemel en aarde. Jy speel in sy verhaal, speel jy 'n kardinale rol. Daarom lyk ek nie soos jy nie. Daarom voel ek nie soos jy nie. Dink ek nie soos jy nie. Want God het my uniek geskep. Hy het my met die hand gevorm vir hierdie rol. En eers as ek daar intree, sal ek ook sy ligtheid, sy sagtheid, sy vreugde, sy vrede kan ervaar. Ek nooi jou uit vir oggend. Laai daai las af. Draai na die Here en mag hy vir jou rus en vrede gee. Kom ons bid saam. Here Jesus, wat 'n wonderlike vooruitsig om te weet dat u las lig is. U juk is sag op ons skouers. Dis nie nog druk en nog iemand wat iets van my verwag nie. Here, dit wat u van my verwag is om in my God geskape rol in te stap en ek sal vind daar is ek tuis. Here, die lewe plak soveel plakkers op ons en vra so baie van ons. Here, ons word so baie heeldag eintlik geoordeel deur mense, deur die omgewing. Here, en self ook oordeel ons hulle wat oor ons pad kom. Here, maak ons vry daarvan. Vergewe ons as ons self in dieselfde struik trap en dan onsself ook net nog dieper in die ellende inbring. Wil u hierdie las van ons afneem? Wil u weer vir ons 'n sagte gees en 'n ligte gemoed gee, vol vreugde, blydskap? Here, mag ons met verwondering na mekaar kyk en nie dink, ag, ek wens ek was soos jy of jene, waar het jy uitgekrap nie, maar mag ons verwonderd wees oor die pragtige, unieke mens wat u geskep het. Here, mag ons vreugde vind in onsself en in mekaar, omdat u
die auteur van ons leven is. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Mag die Heere jou zien. Mag die Heere nabij aan jou wees. Mag die Heere sy beeld, sy prentjie van jou aan jou openbaar. En daai swaar, harde juk en las van jou skouers afneem. Amen.